Goeiemôre, ek is Charlotte Bruce van RSA Kommentaar Commentating RSA. Ons is vandag hier by Waterval Sportgronde net hier buite in Rustenburg waar Sibanya Sportgronde in samewerking met die Blou Bulle Rugby Unie hierdie ontwikkelingsoggend aanbied. Hier gesels ons met jong rugby spelers, afrigters en rugby leiers terwyl ons uitsien na vanmiddag se wedstryd van die semifinale in die Presidentsliga. Ons is vanoggend hier saam met Jul. Goeiemôre, Jul. Goeiemôre, hoe gaan dit met jou? Ook goed, dankie. Dankie. Ons het 'n paar vrae vir u. So die eerste vraag wat ons het is, wat is jou rugby filosofie en hoe pas dit in by ons gemeenskap se behoeftes? Wel, die filosofie by ons is, by my is ook voordat jy 'n speler 'n kampioen maak, moet jy homself eers 'n kampioen maak. En dit is wat vir ons belangrik is, want dan gaan hy dissipline hê, hy gaan commitment wees, hy gaan committed wees, hy gaan konsekwentheid hê, hy sal by die veld wees en hy gaan dit uitdra buite toe na sy huis toe ook en hy gaan dit uitdra na sy werk toe ook en daardeur uit. Ek sê ook altyd, ontwikkel die speler and then cups will follow. So jy gaan 'n kampioen word op die einde, maar daar's 'n proses om dit te doen. Dit werk nie net hier op die veld nie, jy moet dit van buite af ook saambring. So as almal in dit glo en in dit inkoop, is dit perfek. Dit is wat ons wil hê. Baie dankie, Wil. Dan wat die volgende vraag wat ek het is, wat is die grootste ontwikkelingsarea vir ons spelers? Ja, yes, hierso ook vir ons by Sibanya is dit belangrik om die spelers in 'n gelukkige area te bring hierso, om vir hulle geleenthede te gee en waar hulle ook gelukkig is, waar hulle uitsien om vanmiddag by te wees by die oefening, om te kom leer hierso. Dit moet ook nie boring word nie. So ons coaching staf ook wat ons hierso het, ons almal leer, ons leer by mekaar of ons gaan op eksterne kursusse en soos nou ook met die bulle wat hier is, doen ons dit ook so en daardeur sal die spelers groei en dan kan ons hulle vorentoe vat en nou ook dan weer eens gesê ook, van dit af gaan dit ook oor na hulle en dan die werk toe en na die gemeenskap toe en dan groei die gemeenskap ook deurdat hulle hier dissipline sien en sukses sien en hulle ondersteun ons daardeur. So dan hoe sou jy sê kan ons hierdie spelers voorberei vir die hoër vlak rugby? Wel, as jy dit wil doen, moet jy vir hulle geleenthede gee en soos nou by die bulle ook in die Superliga wat ons in die begin van die jaar wat Sibanya Stillwater geborg het ook, was 'n groot geleentheid vir ons gewees. Dit was vir hulle geleentheid, daar was 'n exposure gewees. Daar was exposure vir coaches gewees op 'n hoër vlak ook en met 'n hoër vlak van die top klubs in die land met daai coaches te gesels het en daai bring ons ook weer terug veld toe, ons bring dit terug na die spelers toe en ons kan sien hoe ons groei daar. Dit is hoe dit gaan. Baie dankie, joh. Dit maak alles te baie sin. En dan wil ek net laastens weet, wat is jou visie en die prestasie wat jy wil bereik in die toekoms? Ja, wel, dit kom weer terug na die filosofie toe en as jy nou sien, kry ek nou hoendervleis hier so weer oor dit, want dit is 'n groot passie vir my is. En met Sibanye bestuur ook, toe ek hiernatoe gekom het van Tuks af en dat ek by die bulle betrokke was by Limpopo, is dat die speler wat hier is, dit moet ook 'n asset vir die maatskappy wees. En dit moet 'n asset wees vir die gemeenskap. So daardeur wat ek graag wil agterlos eendag is om die groei te kan sien, die sukses te kan sien op die veld, maar ook die sukses te kan sien in die werksomgewing. Daai laaitjie wat dalk hier gekom het as onder 20, laat hy oor 'n paar jaar in die bestuur van die myn self van Sibanye Stillwater is. Is dit in mining, is dit in finance, is dit in HR, maak nie saak waar dit is nie. Maar as hy sukses groei, gaan die veld ook sukses groei en dan hoop ek die laterskap wat sal wees en die mense sal nastreef dat ons een van die topklubs in die land is. En dit is wat ons wil doen. As ons dit kan bereik op die veld, sal ons so van die veld af ook wees en dit is wat ons wil hê, want dan gaan Sibanye Stillwater groei en dit is wat ons wil hê. Dit gaan baie belangrik vir ons. Baie dankie, Joel, dit was lieflik om met jou te praat vanoggend en ons het baie insig gekry. En maar so wil ons nou net ook baie dankie sê aan die borge van vandag en die borge is? Is MSP. Hulle is 'n groot borg hier so by ons. Hulle is elke dag saam met ons. Hulle help baie. Hulle help in die myne self, met die visie wat ons het. Chilo Projects was ook een van die eerste borge by ons gewees. Hulle is ook van my dame en almal is ex-spelers, né? En dan ASM Hayden. Hulle is hier so, hulle is altyd by ons. Banyangena is by ons, hulle is besig. EHW is besig by ons. Is almal en hulle almal koop in en almal het dieselfde visie. Daar is ander borge wat ons voor nee gesê het, want dan jy moet in die familie inkoop. Jy moet deel van ons wees, jy moet deel van die kultuur.